Mense, kom ek vertel julle 'n bietjie gou iets. Ek is van Welkom, maar ek het getrek na Pretoria toe weens kinders. Jy weet, die mens maak by mekaar vir alles, vir jare se werk en alles, en dan help jy die kinders, jy sit die kinders deur die universiteit en jy doen allerlei dinge, dan dink jy jy het genoeg geld om eendag op pensioen te kan gaan, om eendag te kan aftree, jy en jou vrou, laat julle lekker kan saam bly en sulke dingetjies, maar dan gebeur daar dinge in die lewe wat jy kan nie, jy besef, jy is nou in die moeilikheid, jy kan nie aftree nie, jy het nie geld nie, jy lê wakker in die nag, jy worry daaroor, maar gelukkig het ek iets uitgevind soos digital bemarking, en ek het my eie digital bemarking begin, en ek glo, ek is ook maar nog bang, ek is ook maar nog nuut in die storie, ek weet ook nog nie regtig hoe mooi werk dit nie, maar ek leer elke dag stap vir stap vir stap. Jy verdien in Amerikaanse dollars, soos byvoorbeeld die dollar as hy 'n rand is, vandag dink ek is hy nou op die oomblik sy 17 rand 'n dollar. So dis hoekom die mense so baie geld maak, want hulle verdien geld in dollar. So as jy regtig daar meer wil weet hieroor, los 'n comment hierby en dan kom ek terug na u toe. Dankie.